van die woord van die Here. En terwijl ik hulle trou, sien ander mensies wat saam met my werk en hulle sê, maar ons is ook nie getroud nie, ons het al 4 kinders. Ek sê, maar dis nie reg nie. Jy weet broer en suster, in daai aand, daai dag op 'n Saterdag trou ons somme 4 mensies. En die Here verander hulle harte en vanmiddag toe ek met die oom so praat en ek sien hom daar sit, oom Jan, ons is baie lief vir hulle in Taisu. En hy het 'n heupvervanging gevat, maar hy was regtig waar 'n baie groot oomie gewees en daardeur het hy baie siek geword en dit het hom baie gepla en die dokter sê vir hom, hy kan nie in operasie gaan nie, hy sal dit nie maak nie. En ek wil vir jy sê, toe kom vanmiddag sien, toe het hy 40 kilo's verloor. En ek kom so aan kyk, ek sê, oom Jan, jy lyk prachtig. Ek sê, jy lyk lieflik. Maar die weet broer, en sê, hy sê vir my Gerrit, hy sê, ons sit in die huis van die Here. Hy sê, dan staan een broer op en hy bring vir ons een getuienis. Nou, hulle is nie in lede nie, hulle is in ander prachtige kerk van die Here. Prys sy naam. Jy weet, en hy staan op in die huis van die Here op en hy sê, terwyl hy in die kerk instap, het hy 5 rand in sy sak. En hulle bring die collecte, ek weet nie wat het hulle daar in die sakkie om, kom sê maar sakkie soos ons. En hy redeneer met die Here, hy sê, Here, maak net 'n 5 rand, ek moet nou vir my ietsie gaan koop om te eet. Ek kan dit nie ingooi nie. Die ou was 'n skatryk ou gewees. Miljonair, Martin. Maar deur dit het hy aan dwelms betrokke geraak en hy het in die tronk beland. Terwyl hy in die tronk beland het, kom 'n ou na hom toe en hy sê vir hom, "Wil jy nie vir my die woord van die Here uitlees nie, want ek kan nie lees nie." Hy sê vir hom, "Ek het nie 'n Bybel nie." En hulle vra die bewaarder vir 'n Bybel. Hy leen vir hulle 'n Bybel. En hy begin vir die ou te lees uit die Bybel uit. En die Here ontmoet met hom. En die Here red sy siel. En hy sê daar in die kerk, hy sien toe die sakkie verbykom, sê die Here vir hom, "Sit dit in." Hy sê, "Here, ek het niks. Ek het niks." Broer en suster, die diens kom uit en hy stap buite toe. En hy stap daan toe, ek weet nie waar bly hy nie, ek ken hom nie regtig nie, ek het maar die getuienis gehoor. Jy weet, en hy loop so en hy sien daar so Kentucky box. En toe hy hom so skop, toe voel hy maar, hy is baie swaar. En hy tel hom op, en hy is geseel. Hy is nog vuur warm. Die Here voorsien vir hom. Ek luister so, ek sê, oom, ek sê, daar is net 'n getuienis nie. Ek sê, die Here se hand wat beweeg. My suster praat vir ons uit Filippense vanaand. Ek het 'n ander boodskap voorberei vanmiddag. Ek lê daar op die bed en ek praat met die Here en dan loop ek maar die huis op en af en ek vra vir die Here met my praat en ek sit hier die Here sê nee, jy praat nie oor dit nie. My sussie lees uit Filippense vanaand en ek wil graag vir uit Filippense 4 vers 4 lees. Ek wil graag vra vir u wie ken hom? Nee, in die Bybel nie. Jy moet dit uit die kop uit sê. Tarina, wil jy gou vir my vorentoe kom asseblief? Sien jy hoe bly is hy? Sy vry vir hande al. Prys die Here. Halleluja. Wat sê die skrifie vir ons? Ek herhaal jou verbly. Is dit nie lieflik nie? Hoe doen mens dit? Gaan jy gou vir ons demonstreer? Jy prys die Here. Nou, as jy nou hier moet kies, wat een sê jy kies? Nee, jy mag net een. Jy mag net een kies. Amen. Baie dankie. Het jy gesien hoe verbly sy aan die Here? Sy het daar boude geskit en hande opgesteek. Nou vanavond wil ek wil nog een sussie vraag. Ek wil nog een sussie vraag. Wie gaan self opstaan? Hier is my suster. Amen. Verbly jy gou in die Here, suster. Amen. Prys en loof die Here. Amen. Wat een sal jy kies? Amen. Het jy die verskil gesien? Dis een skrif wat die Here vir ons daar sê, maar hy sê dit 2 keer. Ek herhaal, verbly jou in die Here. Halleluja. My suster Tarina was bietjie skaam. Maar toe sy die sweet sien, toe vryf sy hande. Jy moes haar nou net gesien het, toe sy aankom. Toe sy baie bly. My sussie spring op en sy prys die Here. Sy is nie skaam nie. Nou Martin, sal sy vir ons vorentoe kom? Kom. Kom. Staan gij saam met my. Staan gij. Gaan jy gaan spring vir ons? Weet jy nie? Nou wat een kies jy? Jy kan enig een kies, daar een keer, okay. Wat een gaan jy kies? Gaan jy gaan vir ons spring?
Amen. Prijs die Heere, wat een kies jij. Amen. Ek wil vanavond vir die sê, die Bijbel is een boek, maar die betekenis is vir elkeen van ek, van ons diezelfde, maar ons verskil. Ek het vanavond verskillende suites gehad. Ek het vir my vrou gesê, donker breine is iemand wat nie die Heere dien nie. Sy sê, jy kan nie so sê nie. Sy sê, die ligte breine is iemand wat probeer. En die witte, jy kan sien, hulle verskil. Hulle verskil. Hierin dien die Heere volmaak. Gloei my. En die brein een? Maar as jy om proe, is al twee soet. Oom Louis, dit is nie vanaan die broers aan, nee, is vanaan vir die sisters, prijs sy naam. Ek wil vir die sê, broer en sister, die woord van die Heere. Martin, terwijl ek haar lee, en ek maak hom so oop, en ek lees hom, en ek voel in my binnenste, as jy nou sien hierin, ek dink is jelly tots, excuse. Hy het jelly tots in. Nou as jy om kou sit in jou tand vast, ek is baie lief vir jelly tots. En ek is baie lief vir hierdie mannetjies, ek weet nie wat noem hulle nie. Maar ek wil vir jou sê, toe ek in die wereld was, het ek nie swarte geëet nie. Ek het nie bruin chocolate geëet nie. Ek het niks aangevat wat donker is nie. Ek wil vanavond vir jou sê niks nie. Wie hoekom? Sister Nikkie, wie hoekom? Ek was 'n dwaas. Een chocolate koek, my sister, ek kon nie eens, ek het nie eens van my vrou het geweet, sy skepjes my en ek sê reg het van, man, daar is die duivelse goed, hy vat teen hom. En toe kom my oud tannie, oom Basie Brits, my sister sal hulle ken, sy vrou, en sy bak vir my een koek. Ek was nog jonk, ek wil vir sê, ek was nog jonk, en onnoosel. En sy sit hom daar neer, en hy, en die stoom trek nog so bietjie uit hom uit. Jy weet hoe ek hom proe. Toe sê ek, Heere, is baie lekker. Ek was dom. En vanavond het jy gesien, hoe my sister die Heere prijs, en hoe my sister die Heere prijs, en hoe hoog die kleintjies spring. Elkeen van een ek verskil vanavond. Ek wil vir jou sê, as ek vanavond vir jy, jy kan die skrif verder lees, wat hy sê daar, in Filippense 4 vers 4. Ken jy hom verder, Martin? Kent dan nie om verder, wat sê hy? Amen. Amen. Sien jy die verskil? As ek nou voor oom Loemens nou gevra het, dan was hy stokstijf. My tannie is, sy is los en sy is lewendig. Amen. Prijs die Heere, nou spring ek jy omloei. Amen. Jy sien, ek wil vanavond vir die sê, nee, as jy die Heere in jou binnenste, verander hy alles. Hy verander alles. Terwyl ek nou my sussie vanavond praat oor dit, en ek die woord van die Heere lees, en ek sê, Heere, ons is kinders van die Heere. Ons kom naar die huis van die Heere toe, ons lyk, soos die verskillende chocolatse. Elkeen is aan die maak. Ek het altyd gesê, ek is een boerkie, ek het niks Engelse bloed in my nie. Vanavond het ek een Engelse broer, ek dink hy is nog seker, ek weet nie wie is nog Engels in skies. Net my broer. Jy weet broer en sister, dis hoe die woord is. Hy is net vir my, omdat ek een boer is. Staan nie. Daai verblyf is nie net vir my nie. Dis vir elkeen van ons wat hier sit vanavond. Of ons nou wit is, of ons nou bietjie donkerder is, en of ons nou heeltemal donker is. Hy tel vir allemaal. En as jy na die huis van die Here toe kom, en jy daai skrif in jou hart, en jy kom sit in die bank, kan jy nie net sit nie. Vanmôre terwyl die woord, terwyl die Heer met ons praat, en stoor is besig om te dans, en my oog toe, en my oog vang, die kleinkie, ek weet nie wat sy naam is, kies, kan sy gauw kom, en sy kom gauw hier so. Gaan jy gauw vir ons spring, soos wat jy vanmorgen gespring het? Spring gauw bykie, maar net een keer toe, sy te skaam. Hier so man, dankie. Ek wens jy kon haar vanmorgen gesien het. Sy het achter haar ma gestaan, en as pastoor dans, dan gee sy jyself te step.
As hy spring, dan spring sy. Ek wil vir jy sê, die Here verwag het van een met ons. Hy het gepraat van die kinders vanoggend met ons. Nou die woord van die Here sê, verbly jou in die Here, ek herhaal, verbly jou. En dis nie net vir my nie, dis vir haar. Dis vir daai tweetjies. Maar dan kom ons na die huis van die Here toe. En ek wil vir jy sê, dan sit ons in 'n begrafnis. Ek het 'n getuienis, nou baie van julle sal nou dink, dankie hoor. Baie van julle sal nou dink, ag, dit is nou maar nie so nie. Ek vat mensies na 'n plekkie toe en ons sit daar en ons eet. Nou ek is baie lief vir eet. Al lyk dit nie so nie. Pastoor Japie eet miskien dalk meer as ek, maar ek is liewer as hy vir eet. Ons sit daar en ons vat die mensies en ons wys hulle 'n bietjie die plek. Dis Empress Palace. Ek is nogal lief om maar by een plek te gaan eet. En want die pastoor vat my altyd soem toe. Jy weet broer en suster, nou sit ons daar en ek wou vir Frans toe gevat het, maar hy het nooit beesrib nie. Ek wil nou vir jou sê, as jy nog nooit lekker beesrib in jou lewe geëet het, gaan soem toe. Ek het nou nie die naam vergeet. Ek hou nie van die plek nie, want hy is Afrika. Dit sit my af, maar die kos is baie lekker. So ek kyk maar vir die kos as ek daar sit en dan eet ek dit en geniet ek dit. Jy weet broer en suster, en terwyl ons daar sit, kom sit 'n ou so oorkant ons en toe ons by KWW was, Askies. Ja, maar jy het die naam nou net gesê. Tribes, daar is hy. Amen. Elyne eet ook seker daar. Hulle kos is baie lekker, ek jok nou nie vir jou nie. Jy kan gaan kies daar, die steaks is so uitgepak. Die res is nie lekker nie, hoor. Die papiertjie weer in aan kry is ook nie lekker nie. Die rekening, want regtig, hy is regtig nie lekker nie, ek jok nou nie vir jou nie. Nou sit ons daar en ek werk vir myself. Jy weet, en dit gaan nie altyd goed nie, al lyk dit so. Jy dink dit gaan goed, dit gaan nie altyd goed nie. Al lag ek partykeer is van al die pyne, Martin. Jy weet broers, nou sit ons daar en ek sien nou van 'n man, ek sien nie om nie. Net wat julle wil hê, vat. En die broer sit oorkant my Chris Opperman. Hy is die hoof oor die sekuriteit. Nou hy was ook in KWW saam met ons en hy het ons daar al so een of twee keer gesien en ek het al met hom gepraat. 'n Lieflike man. Hy dien nie die Here, maar ek wil vir sy sy persoonlikheid, sal ek graag wil hê. Maar die Here het sê, ons mag nie twee rands begeer nie, so, dis syne. Ek het myne. Of hy nou lelik is of nie, ek het hom. Jy verstaan? En ons sit daar en, ek sê vir die waitertjie, toe ons klaar is, nou, hulle het net, ek dink hulle het 5 puddings. Een wat hulle moet suiker maak, my broer kan het lekker maak, ek weet wat noem hulle om nie, krimbelei. Yes, ek hou nogal van hulle sin, want, hy is nogal bietjie sag, jy weet, en ons eet alles, en ek roep die waiterkie, ek sê vir haar, excuse man, ek wil graag die rekening hee, sy sê nie, jy kan nie betaal nie, dan kyk ek haar so, en ek sê, excuse, sy sê, nou hulle noem hom die baas daar, want hy is oor allemaal, kyk as jou plek nie reg is, en hy kom en maak hem toe, hy het die reg om het te doen, sy sê nie, hy het gesê, en ek staan op, ek sê vir hom, Chris, baie dankie, broer en sister, jy weet, hoe betaal ons volle rekening, en ek wil vir sê, ons het nie gespeel, en ek het geëet, ek kan nie baie eet nie, maar ek kan baie order. En die ou wat saam met my gegaan het, order baie en hy eet baie. Hy kan verskrikkelijk eet, en is een maar mannetjie, hy kan rechtig, hy kan wegpak. Maar ek wil vir sê die Here vir hy rekening gee of iemand anders. Is dit nie die Here wat ons dien nie? Ek wil vanaand vir die sê, sê verbly julle in die Here, hoe doen ons dit? My twee boeties word gedoop, my broer het sê, gaan getuig. Ek gaan hom nou kans gee om te getuig. Want ons was bietjie vinnig vir hom. Maar ek wil vir jy sê vanavond, broer Chris, pastoor vanmôre vra, toe sê dis reg. Ek sê vir hom net nou, maar pastoor is nie hier nie, jy moet die woord bring, hy sê nie, dan sê diens kort. Maar hy het sy kant gebring, ek wil vanavond vir jy sê, broer, is dat ons is hier nie vir mekaar nie, vir die Here. En as ek vanavond die alkeen sy persoonlikheid gesien het, verskil hy van my. Baie. As ek in ons bestuursraad met die broers praat, sien ek, hulle is allemaal opgewonde, hulle is vriendelik en hulle is bly. En ek is nie iemand wat somme vriendelik is nie. Ek wil vanavond vir jy sê, ek is nie vriendelike mens nie. Jy kan jou vinger afsnig en ek vir jy sê, ach, sies toch man, kom plak een pleister op en ons gaan aan. Jy verstaan? Maar dis hoe die Here my gemaakt het. Maar toch is die woord precies dieselfde, halleluja. Hy verander nie vir een vir my nie. As ons om lees is, die betekenis dieselfde. David gooi vir Goliat, ons het vanmôre gesien. Hy was so groot soos Goliat se voet.
Ek het dit nie geglo nie, maar ek het dit voor pastoor het gewys het, het ek het gesien op Facebook, hoe hy so lê en hoe hulle by sy voete staan, toe wys ek my vrou, jy kan dit nie glo nie, mens kan nie glo daar was ek 'n groot mense nie. Maar hulle was daar, die bewyse lê daar. Maar Klippie maak hom dood. Dawid se broers wat jy kan gaan die Bybel lees, vegters gewees, wat voorgeloop het, hulle was nie bang nie. Hulle kon dit doen. Maar hulle was bang. Dawid verbly om in die Here en hy maak 'n reus dood. Is dit nie wonderlik nie? Ek wil vanaand vir die sê, ons maak partykeer 'n keuse wat nie reg is nie. Ek wil graag uit Suid-Afrika uit, ek wil nie meer hier bly nie. Ek wil vanaand sê, ek wil nie regtig meer hier bly nie. Ek wil hier uit. Maar dis nie in my hande, dis in die hande van die Here. As ek by hom bly vanaand, ek wil net vir die skrif verder lees voor ek aangaan. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle in die Here. Laat julle vriendelikheid aan almal, ag aan alle mense bekend word. Is dit nie lieflik nie? Kaffi wil jou sing, haal af die masker, ek herhaal, haal af die masker, ek ken nou nie die ander woorde nie, dis al wat ek ken van hom. Ek wil vanavond wie sê, sy sing het nie vir die wereld mense nie, sy sing het vir jou en vir my. Want as jy in die wereld is, het jy nie een masker nie. Want hoe meer jy jouself 'n gek maak, hoe meer is jy beroemd. Ek weet, want ek was in die wereld, ek was die sheriff gewees in een dorp, omdat ek 'n dwaas was. Daarom sing sy die woorde al af die masker. Nou wie dra die maskers? Ek wil vanavond vir jou sê, hulle wat hulle nie kan verbly in die Here nie, maar sit in die kerk. Hulle ken hom vanavond, hulle ken hom, maar hy ken hulle nie. Ek is baie lief vir manifestasies, ek het jou al baie vertel. As ek iets regtig wil hê, dan manifesteer ek. Ek wil vir jy sê, en die Here gee dit vir my. Ek is nie, ons het gehoor pastoor sê, daar is geen blue eye by die Here nie, niemand. Maar ek is getrou aan hom. Al is my kompas partykeer suid en ek moet noord loop. Help hy nog my, laat ek by noord uitkom. Want ek is getrou teenoor hom. Ek was nie iemand wat altyd gesien het, dat iemand moet geseën word toe ek in die wêreld was nie. Ek het dit nooit gedoen nie. Ek het altyd gesê, nee man, dit werk nie so nie. Ek was afgunstig gewees op mense. Ek wil vanaand vir die sê, broer en suster, as die Here jou vat en hy verander jou en hy sit 'n blydskap in jou hart en hy maak jou aan 'n mens, is jy anderste. Ek ry motorfiets, ek is baie lief vir fietsen. Jy sal nou Saterdag sien die wat daar is. As Here ons genadig is, my motorfiets ry ek saam. Want hy kom van die USA af. Hy kom al vanaf. En ek weet, hy gaan my veroordeel as hy hom sien. Ek weet, maar ek gee nie om nie. Hy kom van die USA af. Hy kom nie van die Here af nie. Luister nou mooi. Dis 'n aardse ding. Dis myne. Ek hou van hom soos wat hy is. Ek hou van hom. Die Here het hom vir my gegee, dat ek hom kan geniet. So is die Here vir elkeen van een ons. Halleluja. Hy verander ons. As ek vir my sussie iets sê, nou, ek wil nou vanavond vir jou sê, ek het nog nooit regtig iemand gesien wat so rebel is nie. Soos my sussie. Ek het gedog, sy, ek is regtig waar net een alleen. Toe sien ek ons is twee. Maar die Here is nog lief vir haar en vir my. En sy gees is nog in ons binneste. My suster, jy lyk net so mooi getuig. Van die Here is nie daar of daar waar ons hom soek nie, maar hy is in ons binneste. Want omrede hy vir ons aan die kruis gesterf het. Omrede hy vir ons die prys betaal het. En ek wil vanaand vir julle, ons kan vir hom niks teruggee wat hy vir ons gegee het nie. Die Here het een my nie nodig nie, weet jy dit? Hy het nie. Hy kan vanaand die baksteen roep om sy naam groot te maak, sê die woord. Hy kan 'n klip roep. Hy het ons nie nodig nie, ons het hom nodig. En daarom moet ons uit ons begrafnis stoele uitklim en sy naam groot maak. Pastoor, druk my vanoggend toe sy pap nat. Ek weet nie of jou naam gevat het nie. Hy was pap nat. Ek sê, tyd keer vir my vrou, ek weet nie waar kry die energie vandaan nie. Maar ek wil vir jou sê, hy is bly in die Here.
Hij is blij in die Heere. Het u nou vanavond gedink, as elkeen van ons jou blij in die Heere gaan wees, hoe gaan het wees? Die hemel gaan skeer. Ek wil vanavond vir jou sê, die hemel gaan skeer. Hij gaan skeer. Ek luister so na ons muziek. Ek is baie lief van muziek. Ek kan nie regtig mooi sing nie, maar ek is baie lief om saam die mense te sing of die muziek te sing. Je krijgt drie note. Is te goor of te noor, en ek is al twee. Want dan kan jy noot hou nie. Maar ek is lief om vir die Here te sing. Ek is baie lief. En dan luister ek so na ons muziek, hulle doen baie moeite vir ons. Hulle kry geen krediet daarvoor nie. Want ons verblij ons nie in die Here nie. Ontstaan. Broer en sister, ek wil vir sê die Here van die Here se koms is voor die deur. En dit wat jy insit, gaan hy vir jou daar sê, of jy dit maak. Dit wat jy insit. As jy nie vir iemand anders kan vergewe nie, as jy nie iemand anders kans kan gee nie, as jy nie iemand anders kan help nie, ek kon nie, maar kan nou, want die Here is in my hart. Daar is paar goedjies wat ek nog teen skop, maar die Here gaan my help. En ek wil vanavond vir u sê, ek wil jy moet in my hart bly, want ek wil hom verblyf. Ek wil nie skaam wees vir sy naam nie. Ek wil Filippense 4 vers 4, wil ek vir die wêreld kan sê, hoe my Jesus lyk. Omdat hy my siel gered het. Ek het een seun, hy is 24. Hy en sy ma is baie naby, dis die waarheid wat hulle sê, 'n seun is vir sy ma en die dogters is vir die pa. Ek sou gelyk het om nog dogters te gehad het, maar die Jesus het my seun gegee, so ek het nie. Ek het net die een. En ek was baie streng in pom, baie kwaai. Hy kan vanavond vir jou sê, as hy hier was, hoeveel keer ek hom pak gegee het, maar hy sal nie vir sê hoeveel keer sy ma hom geslaan het. Al het jou meer as ek geslaan. Hy sal nie vir kan sê nie. En ons het die regte verhouding gehad nie. Hy moes stoei, ek wil gehad het, hy moes boks, hy moes alles doen wat ek gedoen het. Maar broers en susters, weet jy wat? Toe ek by die Here uitkom, toe sê nee, die Here is wie hy is. Hy het my gemaak wie ek is. Hy het my seun gemaak wie hy is. En vanavond is ek baie trots op my seun. Ek wil vir sê, ek is baie, baie trots op my seun. Ek is dankbaar oor hom, want hy dien die Here. As hulle uitgaan en hulle gaan drink, hy is nou nog weer in Potch, hy maak sy kursusse klaar vir 'n fisio, vir 'n sportterapeut, en hulle gaan drink, is hy die drywer. En dan voel ek, Here, ek was kwaai op hom, maar toe hy my siel red, toe verander ek om te help hom ook. Dit werk, broer en suster. Dit werk vanavond. As jy in die Here verblyf en jy dra dit vir jou kinders, dan help die Here jou. Terwyl pastoor vir my verskoning gemaak het, en ek sê, pastoor, ek sê, ons sal dink aan julle, wat die Here die roep maak. Ek wil vir jy sê, die duivel is vanavond agter die kinders van die Here aan, nie agter die wêreld nie. Ons het vanmôre geseënde diens gehad. Jy kan maar verseker week, hierdie week, het jy 'n moeilike week voor jou. Die duivel slaap nie. As die Here jou siel red, my broer Peer kan vir ons getuig, my sussie kan vir ons getuig, as die Here jou siel red en jy begin die Here dien, ons kan getuig, hoeveel moeilikheid het jy? Baie. Alles draai teen jou, die wêreld draai teen jou, jou mense draai teen jou, maar Jesus draai nooit teen jou nie, prys sy wonderlike naam. As jy net in hom bly en jou verblyf, dan is hy daar vir jou, hy dra vir jou deur. Want sy woord sê, hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Hy sal nooit stop nie. En ek wil jou vanavond bemoedig, regtig ek wil jou bemoedig, ek weet ek het twee batterye geskiep. Kom ons wees in die bid hier. Kom ons wees in die dienste, halleluja. Kom ons ondersteun pastoor. Prys sy lieflike naam. Ons getuig. Ek dink by myself op 'n sonoggend dat jy al gedink as ons soos pop kom hier op ons begin getuig en die Here se naam groot te maak. Wat 'n verandering gaan dit in die diens bring? Ons moet nie in 'n groef wees nie, broer en suster. Ons moet die Here dien. Ek wil vanaand wees ons met die Here dien. Ons moet ons harte oopmaak en herstel. Ek het die Here gevra om my te help, dat ek bietjie sag kan word. Ek wil vir jou sê, ek is nie vanaand skaam, dat die Here my sonde moet uitroep nie. Hoor mooi wat ek sê, nie laat ek dink ek is goed nie. Ek wil hemel maak. Ek gee nie om wat mense van my dink of van my sê nie. Ek wil hemel maak vanaand. Ek wil vir jou sê, ons moet werklik waar sy aangesig soek, en nie 'n mens soek nie. As jy dink jy gaan toneel speel vanaand, het ek vir jou verrassing. Jy gaan die blydskap van jou en van die Here gaan jy nie in jou hart hê nie. Jy gaan jou eie ek het.
en jy gaan tweede kom. Daarom wil ek vanavond sê, kom ons dien die Here. En ons vergeet van links of rechts, of jy dier die moeilijkheid gaan of nie, die Here is daar. Die Here nog my broer Frans genadig is, gaan hy vir ons groot getuienis bring. Ek wil vir sê, die Here het om deur gedra. Baie van ons sou al tou opgegooi het, en ons sou gesê het, ons wil nie meer nie. Maar hy het vasgehou en sê, Here, ek sal deur gaan. Ek sal. En vanavond sit hy deur gegaan. Hy het vasgehou in die Here, nie aan 'n mens nie. Ek wil vanavond vir jou gesê het, as Frans op 'n mens vertrou het, was hy nie vanavond nie. Maar hy het by die Here gebly. Heer, en ek moet dit doen. Nie aan 'n mens nie. Heere, gee nooit help nie. Dat ons by die Heere skuil vanavond. Halleluja. Ek wil vanavond vir jou sê, as jy een man en een vrou is, voor jy in die bed klim, bid saam. Ek wil hiermee afsluit, toe ek en my vroukie pas getrouwd is, nou sy bid en ek bid, dan voel ek nie, man, my vroukie wil nou huil, sy wil nie bid nie. Dit het my geïrriteer. Jy moet my nou mooi word, ek kom in die wereld uit, ek het nie die Heere gedoen. As een biker gewees, my pa was ons leier, en ek was lief net om fiets te ry en te drink, is al, om beklei, is al. En die Here stuur aan my pad langs. En ek het groot probleem, en ek sukkel met alles wat sy doen, want sy gaan dien ons die Here, dit, jy soek ons fout met enig iets wat hulle doen. Maar my vrou het nie opgehou om vir my te bid nie. Sy het nie laat dit daar afsit nie. Sy het gevas. As ek in die hande wakker word, dan hoor ek my vrou bid. Dan draai ek om nog, ach nee, ek gaan nog slaap. Toe die Here by my uitgekom het. En vanavond, as ek en my vrou keer fout het gemaakt, dan gaan ons op ons knieën. Ek sê, Here, vergewe my, wat ek aan my vrou gedoen het. En sy sê precies dieselfde. En ek wil vir sê, die Here herstel jou. Hy tel jou op. Hy maak van jou iets, wat jy nog nooit was nie, broer en sister. Daarom wil ek vanavond vir jou sê, as jou hart jou veroordeel, kan die Here nie deur jou werk nie. Hy kan nie. Dan kan jy nie Filippense 4 vers 4 sing of teenoor die Here by nie. Kom ons maak seker, ons maak reg wat ons pla. Ons vertel dit vir liewe Jesus. Halleluja. En hy herstel jou volmaak. Hy geef jou wat jy nog nooit gehad het nie. Ek wil vanavond vir jou sê, wat jy nog nooit gehad het nie. Want hy is my vader. En hy het vir my gegee wat my hartsbegeerte is. Omdat ek by sy knieën gebly het. Ek was nooit so nie, broer en sister, en my nie verkeerd verstaan nie. Ek het nog steeds foute, ek is nog, ek sê nie, ek is 'n sondaar, ek is 'n kind van die Here, want hy het my siel gered. Halleluja. Ek maak foute en hy help my. Ek is sy kind en hy tel my op. So nou dan kry ek 'n bietjie pak sla, dan huil ek by die Here, en dan help hy my weer. En ek wil vanavond vir sê, doen dieselfde. Maak seker jou saak met die Here is reg, met jou vroukie. As jy met jou, die woord van die Here sê, as 'n man, sy huis kan regeer, kan hy die Here dien. Weet jy dit? Nie haar rondklap en ruk en pluk nie. Nee, 'n priester vir sy huis wees. Yes. Nou as jy nog aan jou vrou slaan, hoor mooi wat ek vanavond vir jou sê, kom kuier vir my. Ek het nog my muts een kant gesit, dit lê nog daar. Ons kan 'n manifestasie maak. Ek kan dit nog aantrek en ek kan vir jou 'n paar gee, jy kan my dalk seer maak, is niks, maak nie saak nie. Ons manifesteer dan maak ons dit reg, jy kom reg en ons dien die Here sal. En as die vrou nog haar man sla, gaan op jou toe en vra die Here wie jy help. Broer en suster, ons moet bly wees in die Here soos wat hy nou gelag het. En jy moet vry voel in die Here. As jy gebind is en jy sit in die bank, moet jy weer as 'n fout. Dan is jou hart nie reg nie. Mag die Here jy seën. Kom ons staan, ons gaan die orkesraam vir ons elites.